Familiealtaar, Bybel lees. Toe gaan die Fariseërs saam raad hou hoe om hom in sy woord te verstrik, en hulle stuur hulle disippels saam met die Herodiane na hom om en sê: Meester, ons weet dat u waaragtig is en die weg van God in waarheid leer en u aan niemand steur nie, want u sien nie die persoon van mense aan nie. Sê dan vir ons, wat dink u? Is dit geoorloof om aan die keiser belasting te betaal of nie? Maar Jesus het hulle boosheid bemerk en gesê: Geweinstes, waarom versoek julle my? Wys my die belastingsmunt. En hulle het vir hom 'n penning gebring. En hy sê vir hulle: Wie se beeld en opskrif is dit? Hulle antwoord hom: Die keiser se. Daarom sê hy vir hulle: Betaal dan aan die keiser wat die keiser toekom, en aan God wat God toekom. En toe hulle dit hoor, was hulle verwonder en het hom verlaat en weggegaan. Matteus 22 vers 15 tot 22. Boodskap lees. Ek gaan dit so sê. Ek het net 'n paar minute gelede na 'n persoon gekyk. Hy het my die ander dag gevra oor 'n goeie seun. Hulle was eetkoring aan die jag. Daardie oggend het ek 5 gevang. Ek het een daarvan vir die middag gelaat. Jy mag net 6 kry in die staat Kentucky. Dit is die limiet. Hierdie sekere persoon het gesê ek het 9. 'n Christen seun, 'n goeie kind. Ek het gesê jy is verkeerd gedoen. Jy het verkeerd gedoen. Hy het gesê, wel, ek het gesê ek het 5 gehad daardie oggend, een vir die middag gespaar, en toe ek daardie een eetkoring kry, kyk ek in die boom en tel 5 of 6 reg daar waar ek hulle kon sien, en ek het dit net daar gelaat. Ek het gesê, ek het onlangs hier ingestap en daar was omtrent 15 of 20 reg daar. Ek het net die limiet geneem en weggestap en die res daar gelaat. Ek het gesê, as ek na hierdie land kom om vir julle seuns en julle mense te preek oor wat reg is, moet ek daardie voorbeeld leef. Christendom gaan nie oor wat jy sê nie, dit gaan oor wat jy leef, wat jy doen. Dit is 'n voorbeeld. Julle is die sout van die aarde. Ek het gesê, Jesus sê, gee aan keiser die dinge wat aan keiser behoort. Jy oortree daardie spoedgrens daar. Wat doen jy? Jy doen verkeerd. Jy sondig. Gee aan keiser wat aan keiser behoort en aan God wat aan God behoort. Sê, wel, die wet is verkeerd. Ek kan nie help hoe verkeerd dit is nie. Dit is verkeerd om Jesus se gebod te oortree. En as jy nie aan keiser gee wat aan keiser behoort nie, dan het jy gedoen wat Jesus jou gesê het om nie te doen nie. En 'n oortreding van die wet is sonde, reg? Ons is almal skuldig. Ons doen dit, maar wanneer jy besef jy doen verkeerd, stop dit. Mense kyk na jou. Mense gaan nie noodwendig kerk toe nie, maar hulle let op jou en sien wat jy doen. Vrae en antwoorde, 30 Augustus 1964 deur William Marrion Branham.